Die volgende ene keer is een situasie wat ons noem onvolledige dominantie. Nou weer eens, omdat ons nog steeds bezig met monohybride kruisings. Nou somtijds gebeur het waar jy twee homozygotiese kruisings met mekaar het, maar daar vorm en tussenvorm. Right. En wanneer daai tussenvorm, met ander woorde, dis 'n vermenging van die allele, van die ouers, uitkom, dan weet jy, beide ouers was ewe dominant vir hulle eie spesifieke fenotype. En dis waarom jy in hierdie geval vir hulle elkeen hulle eie letters toeëien. Met ander woorde, ons het rooi hierse, wat is dan kruis, ek weet het like 'n bietjie pinkerig, maar dit is rooi hierse, en ons kruis het dan met wit. En omdat hulle ewe dominant is, en jy weet hulle is ewe dominant, omdat die nageslag pink uitdraai. So, as gevolg daarvan, gaan elkeen van hulle hulle eie letters hê. So R vir rooi en W vir wit. So dis hoofletter R, en hoofletter W en hoofletter W vir dit. Met ander woorde, die enigste gamete van die een ouer, kan net R, R wees, en kan net W, W wees. So al trek jy nou die poene diagram daarvoor op, dan gaan precies dieselfde situasie wees, waar jy net die manne met mekaar kombineer. So jy het jou 2 R hier so, jy het jou 2 W's daar so, en nou gaan jy sit hier met RW, en RW, en RW, en RW. Dis hoe jy dit aandui. Alright, so dit is een situasie van waar jy 2 individue met mekaar kruis, en die resultaat sien jy actually een vermenging in die nageslag daarvan. So nie een van hierdie allele van die ouers word uitgedruk in die fenotype nie. Dis is nie sigbaar in die fenotype nie. Daar het 'n vermenging van hulle twee plaasgevind. En dis wat gelei het tot hierdie pink blommetjie. Maar ons maak gebruik van hierdie letters. Alright? Hierdie is die simbole wat ons gebruik. So is nou nie soos volledige dominantie waar as 'n groot L en 'n klein L of 'n groot T en 'n klein T of 'n groot G en 'n klein G gebruik het nie. Hierso gebruik is hoofletters vir elkeen van die ouer wat waar die letter begin met die ouer se fenotipiese alleel, wat in hierdie geval wit is, dis ook met wees is. Alright, maar dit doen ons wanneer jy sit met 'n vermenging in die nageslag. Selfde, ons kan vat, jy sê nou maar jy het 'n swart hond en jy het 'n wit hond wat met mekaar kruis en daar kom grys honde uit. Selfde storie daarso. So daar gaan jy net hoofletter S vir die swart hond, hoofletter W vir die wit hond, en dan natuurlik gaan die grys hond aangedui word deur 'n SW vir swart en wit, deur 'n onvolledige dominansie wat uitgedruk word in die eerste filiaal generasie. Ok, dan volgende enetjie wat ons doen is ko-dominansie. Nou ko-dominansie is dieselfde soos die vorige voorbeeld, precies dieselfde, maar in die F1 generasie, nou beide ouers sit met ewe dominante eienskap of allele van die eienskap, wat kleur is in hierdie geval. So die rooi is net so dominant soos die wit. So baie keer gebeur het, en daar nie een vermenging van hulle plaasvind nie, maar daar actually beide eienskappe, of beide allele, in die fenotype voorkom, soos wat jy hierso sien. So jy het een rooi, wat jy kruis met die wit, en ewe skielik in die nageslag, sien jy blom, wat rooi is met wit, of wat wit is met rooi kole is, maar beide allele, word uitgedruk in die nageslag, is sigbaar in die nageslag. En dan praat ons van ko-dominansie. Alright, ko-dominansie. So as net kykie, soms tydens twee homozygotiese kruisings, is beide allele in die nageslag se fenotype waarneembaar. Daar kan jy mos nou sien, rooi sien wat van die ene ouer afkom, en daar kan jy wit sien van die ander ouer af. So beide is waarneembaar. Allele, ook dan ewe dominant, soos ek vir julle sê, dis ek om beide van hulle hoofletters het, en elke ouer behou die letter van sy dominante eienskap. Rooi, R, hierso, en dan wees vir wit. Okay? Maar die feit dat jy dit dan sigbaar sien, in die fenotype, beide van hierdie allele word uitgedruk in die F1 generasie, nou noem ons dit ko-dominansie. As dit 'n vermenging was, was dit onvolledige dominansie, soos die vorige voorbeeld. Okay, dan kyk ons na bloedgroepe. Nou bloedgroepe is baie interessant. Maar daar is 'n paar dinge wat jy moet weet van bloedgroepe. Hierdie moet jylle gaan leer. Jy moet hierdie uit jou kop uit gaan leer. En dit is die alleelpare. Stel het so wat moontlik in jou kan wees, wat jou bloedgroep bepaal. En as jy dan nou gaan kyk daarna, kom ons vat sommer blou, kan jy sien, daar is 2 alleelpare wat verantwoordelik kan wees vir die bloedgroep A. Daar is 2 alleelpare wat verantwoordelik kan wees vir die bloedgroep B. Daar is slechts 1 alleelpaar wat verantwoordelik kan wees vir bloedgroep AB. En daar is nog net 1 alleelpaar wat verantwoordelik is vir die bloedgroep O. Soos ek is bijvoorbeeld bloedgroep O.
So weer die alleelpaar wat verantwoordelik is vir my bloedgroep is twee klein i's. Alright, so dit is belangrik dat jy besef. Die volgende ding wat jy moet besef is dat daar so drie allele is wat verantwoordelik is vir jou bloedgroep. So hierdie vier bloedgroepe wat jy hier kry, vier fenotipiese bloedgroepe, vier bloedgroepe wat uitgedruk word, daar's vier, daar's 1, 2, 3, 4, A, B, A, B en O, vier fenotipiese bloedgroepe, maar hulle word bepaal deur drie allele. Dis of 'n hoofletter I met 'n A, of dit is 'n hoofletter I met 'n B, ek hy lelike B, of dit is 'n klein lettertjie I. So daar sit jy met hulle, daar sit die drie van hulle. So drie genotipiese allele bepaal vier fenotipiese bloedgroepe. En jy moet asseblief hierdie alleelpare gaan leer, want dit wys vir jou onder andere, as jy kyk daarna, sê nou maar jy het een ouer wat bloedgroep A is, maar hy is heterozygoties A, en jy het 'n ander ouer wat 'n bloedgroep B is, maar hy is heterozygoties B, kan jy sien daar's twee I's, en daai I's kan ons by mekaar kom, en ek sê hulle vir jou bloedgroep O vorm, en dis wat vir jou 'n kind kan gee, wat bloedgroep O is, as jy wel ouers het, wat A en bloedgroep B is, maar as jou ouers natuurlik daai twee kombinasies is, alright, dan sit jy met 'n ander situasie, en daai situasie, as jy kan ons by jouself dink, as jy jou poene diagrampie en hoofie gaan self optrek daar, en jou een ouer is, bloedgroep A met ander woorde, homozygoties A, soos IA, en IA, en daar sit jy met IB, en daar sit jy met IB, dis is twee ouers, beide is homozygoties bloedgroep, so daar gaan jy een kombinasie kry van A en B, daar gaan jy kombinasie kry van A en B, daar gaan jy kombinasie kry, so al die kinders in daai nageslag, gaan allemaal bloedgroep AB wees. Maar jylle moet hierdie alleelpare gaan leer sê die staan, en jylle moet die symbole gebruik, die hoofletter I met die faktor A, of die hoofletter I met die faktor B. Jylle moet bloedgroepe so aandui, of dan 'n klein I in die geval van bloedgroep O. En jylle het so bykie daarvan gedoen by immuniteit ook, so klein bykie. Dit wat jou bloedgroepe, 'n A of 'n B of 'n I maak, is die teenwoordigheid van proteïene op die rooi bloedselle se membrane. En die mense wat bloedgroep O is, ons het geen proteïene op ons rooi bloedselle se membrane nie. Geen proteïene kom aan voor en dis hoekom met klein lettertjies I aangedui word. Maar as jy sit met bloedgroep A, het jy 'n spesifieke soort proteïen wat voorkom. En as jy sit met bloedgroep B, het jy weer 'n ander soort proteïen. En as jy sit met bloedgroep AB, sit jy met al twee daai verskillende proteïene op jou rooi bloedselle se membrane. So dis nogal belangrik dat jy dit ook besef. So jy moet gebruik maak van hierdie simbole wanneer ons werk met bloedgroepe. En jy sit ook hier met 'n situasie van, as jy mooi gaan kyk, van ko-dominansie. Omdat daai twee ewe dominant is, eindig jy, dan kan jy met 'n bloedgroep eindig van AB. Want hulle kan dan dit vorm. Okay? So hier sit jy dan in bloedgroepe met ko-dominansie. Daar staan het vir jou. So jy kan of volledige dominansie hê wat uitgedruk word hierso, of jy kan ko-dominansie hê indien die bloedgroep eindig op 'n bloedgroep AB. So ja, hier sit jy 'n man met 'n bloedgroep AB. So eintlik wat jy vir jouself klaar moet sê, voordat jy die vraag eers verder lees, en dis wat ek altyd op my vraestelle gedoen het, so ek weet die enigste alleelkombinasie wat vir my bloedgroep AB kan gee, is dit, ek weet het, want ek het mos geleer, nee, jy het mos geleer, jy het mos slim kinders, en dan trou met 'n vrou met bloedgroep O, en nou selfde story, nou sit ek vir my daar so, klein I's, twee klein I's daar, want ek weet, is net daai alleelpaar wat verantwoordelik kan wees vir bloedgroep O, want ek het ons my alleelpare gaan leer, nee, so jou P1 generasie se genotype, daai het jy klaar outomaties, dan maak dit vir jou maklik, want jy het ons nou klaar vir jou rabo neergeskrywe, en dan jou fenotype gaan wees, is dis wat die bloedgroep uitgedruk word, nee, so daai genotype alleelpaar is verantwoordelik vir die bloedgroep AB, en daai alleelpaar is verantwoordelik vir die bloedgroep O. So bloedgroep O is eintlik 'n homozygotiese resessiewe bloedgroep, as jy nou daarna kyk. En nou doen ons die meiose proses, en ons dui die twee verskillende allele wat moontlik op die gamete kan voorkom, en dieselfde met hierdie ouer, daar sy twee moontlike allele. Nou om bevrugting aan te dui, die produk van bevrugting, gebruik ons dan nou ons poene diagram, en dan sit die een ouer se allele, sit ons daarin,
en die ander ouers se allele sit ons daarin. En nou kombineer ons net die allele met mekaar. So daai IA kom daar vanaf, hy klein I kom daar vanaf. So hierdie blokkie vul jy daai twee ouens se goeders in. Daai blokkie is die een en daai ene. Daai blokkie is 'n daai een en daai ene. En daai blokkie is 'n daai een en daai ene. So as jy dan nou hierdie alleelparing gaan actually doen tussen 'n ouer wat bloedgroep AB is wat kruis met 'n ouer wat bloedgroep O is, kan jy actually sien jy gaan in jou kinders sit met of bloedgroep A of bloedgroep B. Want dit is jou produkte wat jy het. OK, dis jou resultate. So jy het twee van daai opsies. En jy het twee van daai opsies. So met ander woorde, daar is 'n 50% kans. Hy is 'n B by the way, hoor wat so lelik lyk. So jy het 'n 50% kans vir bloedgroep A en 'n 50% kans vir bloedgroep B in die nageslag. Maar wat, dis wat interessant is. Jy het gesit hier met 'n ouer met bloedgroep AB en 'n ouer met bloedgroep O. En jy sit in jou nageslag met kinders wat of bloedgroep A is of bloedgroep B is. Maar nie een van die bloedgroepe van een van die twee ouers nie. Dit is wat bloedgroepe so oulik maak. En dit is waarom bloedgroepe ook baie keer gebruik kan word om natuurlik vaderskap te bepaal. Maar dit is nie altyd doeltreffend of altyd effektief nie, omdat daar baie mense is wat sekere bloedgroepe deel. OK, en die verskillende alleelpare wat ook verantwoordelik is, byvoorbeeld vir bloedgroep A en vir bloedgroep B. Volgende enetjie waarna ons gaan kyk is geslagsbepaling, en dis eintlik 'n baie maklike kruisingkie wat die kinders al baie daarvan is. Dit gewoonlik in 'n vraestel is dit sommer ekstra punte, omdat dit so eenvoudig is. Nou, geslagsbepaling kom natuurlik op jou geslagskromosome voor. Nou, jy het twee types gonosome. Onthou, ons 23ste paar is ons gonosoom en die ander 22 paar is outosome. Maar die 23ste paar, die gonosoom, kan jy of sit met 'n lange en 'n kortetjie of jy kan sit met twee langes. Nou, 'n ander naam vir die lang kromosome is X. Jy kan sommer klaar X-rase sit en vir die klein kromosoompie is dit 'n Y. Alright. So groot X'e en klein Y'e is die opsies wat jy het op jou gonosoom. Nou daar het ek net vir julle geillustreer. So jy sit met 22 pare outosome en dan sit jy met een paar en dit is die paar waaraan ons nou belangstel. Een paar gonosoom en daar kan jy sien 'n X'ie en jy kan 'n Y sien en in daai geval gaan ons 'n seun kry en daar gaan ons twee X'e hê, twee kromosome wat ewe lank is. Ons noem hulle X-kromosome en dan gaan jy natuurlik 'n dogtertjie kry. So hier's maar net 'n prentjie van die verskille in grootte tussen hierdie twee kromosome wat jy fisies het, die X-kromosoom en die Y-kromosoom. So as jy nou daarna gaan kyk, gaan jy nou sien op die man, dis die man se karyotipe wat jy daar het en dis die vrou se karyotipe wat jy hierdie kant het. Alraai. Nou op die man se 23ste paar of sy gonosoom is daar 'n X-kromosoom en 'n Y-kromosoom. Terwyl by die vrou 'n X-kromosoom en 'n X-kromosoom is. Nou dit wil sê by die produksie van spermselle kan as gevolg van meiose waar daai twee mos nou gaan skei en dieselfde met meiose aan die vrou wat daai twee gaan skei. So jou opsies van hierdie kromatides wat op die in die sperm kan voorkom is of 'n X 23ste kromatied of 'n Y 23ste kromatied. Terwyl op die eiersel jy net X'e kan kry. Kan hy's 'n kernsel kern maar wat hy is, kan dan net X'e wees. Nou dis waarom jy na hierdie prente gaan kyk. So daar is jou eiersel met 'n X. Ek het gesê dat kan net X op die eierselle voorkom. Weereens, daar is die eiersel met 'n X. Maar as jy kyk na die spermselletjie, kan jy 'n spermselletjie met of 'n X of 'n spermselletjie met 'n Y. So as 'n X spermselletjie by 'n X eierselletjie uitkom, kry jy XX as jou 23ste gonosoom. As 'n Y sperm en 'n X eiersel bevrug, dan kry jy XY as jou 23ste gonosoom. En dit is natuurlik in hierdie geval verantwoordelik vir 'n man en in hierdie geval verantwoordelik vir 'n vrou. So as ons nou kyk na die kruising, as ons nou die kruising doen, want 'n vraag wat hulle lief is om te vra in 'n vraestel is, doen 'n geslagsbepalende kruising om aan te dui dat dit altyd 'n 50% kans is vir 'n dogtertjie of 'n 50% kans is vir 'n seentjie. Met ander woorde 50% kans vir 'n spesifieke geslag in die F1 generasie, in die nageslag. En dit is hoe jy hierdie kruising gaan aandui. Nou soos ek vir julle gesê het, by die man sit jy met jou alleelpare as 'n X en 'n Y en by die vrou sit jy met jou alleelpare as 'n X en 'n X. So, dit is die simbole
wat ons gebruik by geslagsbepaling. Onthou nou, volledige dominansie gebruik ons die simbole of die letters van die allele wat uitgedruk gaan word in die fenotype. En dan het jy geval van ko-dominansie waar elke individu sy eie letter het omdat die verskillende allele ewe dominant is of ewe dominant voorkom in die F1 generasie. En dan het ons bloedgroepe waar jy gebruik gemaak het van die letters I met faktore. As ons werk met geslagsbepaling, dan is dit die letters wat ons gebruik. XY en XX by die dame. En dan is dit precies dieselfde proses as wat julle ken, wat ons nog gedoen het in elke kruising. As jou F1 genotype, dis hoe dit aangedui word vir die man, vir die vrou. Die fenotype sal natuurlik die geslag self wees, manlik en vroulik. My hoëse wat plaasvind, in die manse geval gaan die verskillende opsies 'n X en 'n Y wees. In die vrouse geval gaan die verskillende opsies 'n X en 'n X wees op die gamete. Die geslagsbepalers op die gamete. En dan natuurlik bevrugting dui ons aan deur die poene diagram en ons sit ons gamete hierso in XX vir die vrou en ons sit 'n XY natuurlik vir die man. En dan doen ons kombinasies. So ek sê daai kombinasie is daai en daai ene, daai kombinasie is daai en daai ene, hierdie kombinasie is daai en daai en dan daai laaste kombinasie is daai enetjie en daai enetjie. En dan gaan jy ook sien jou produk gaan wees, hierdie jou genotype gaan wees, is 2XX'e en 2XY'e. Met ander woorde vereenvoudig, 'n 1-tot-1 verhouding. Met ander woorde, 'n 50% kans in die fenotype vir 'n man en 'n 50% kans vir 'n vrou. En dit is altyd so. So maak nie saak of hulle vir julle probeer uitvang en vir julle sê, luister hierso, die familie, die vrou het 6 kinders en al 6 is dogters. Wat is die kans dat die 7de kind in dogter gaan wees. En dan gaan baie kinders sê 100% omdat die voriges almal dogters was. Maar dit is nie so nie. Dis altyd 'n 50-50% kans vir 'n man of vir 'n seun of vir 'n dogter om in die F1 generasie te verskyn. So hou daai net asseblief 'n gedagte. Dis lekker punt hierdie want dis 'n baie maklik 'n kruising om te doen, maar jy moet net onthou by die mans is 'n XY en by die vrouens is 'n XX.